Goed, nou as jy kyk na jou eerste voorbeeld wat ek daar vir jou neergeskryf het, dan staan daar langs jou som, A mag nie 0 wees nie en B mag nie 0 wees nie. Dit is mos nou so, dit kan nie 'n 0 wees daar nie, want dan het jy 4 gedeelde 0 wat ongedefinieerd is. Die B kan ook nie 0 wees nie, want dan het jy 3 gedeelde 0 wat ongedefinieerd is. So daarom sal daai beperkings altyd vir jou gegee word wanneer jy besig is met 'n breeksom, sodat jy weet jy deel nie met 0 nie, so dit is nie ongedefinieerd nie. Goed, nou as jy nou hierdie eerste som gaan kyk en jy wil nou jou KGV gaan neerskryf, dan gaan ek vir my 'n lang lyn maak waar ek al my tellers daar aan die bokant kan neerskryf en ek gaan nou my KGV kry. So ons skryf alles neer met die grootste eksponent aan die onderkant. So jy het 'n A kwadraat, 'n A en 'n A, so die KGV is die A kwadraat. Want alles wat hier is, moet binne in die KGV kan indeel. So jy kan nie net A skryf nie, want A kwadraat kan nie in A indeel nie. So jy vat die een met die hoogste eksponent. Dan het ons die B wat daar voorkom, so ons gaan vir B ook neerskryf. En dit is dan alles wat ons in die KGV kan skryf. Daar gaan jy vir my 1 sit onder jou 5, hy staan op 1. En dan kan ons nou gaan neerskryf wat gaan aan die bokant voorkom. So, hierdie KGV van my is reg, hy lyk net daarin, so die 2 gaan jy net neerskryf, jy hoef nie met enige iets te maal daar nie. Nou vra jy vir jouself, waarmee het ek vir A, B gemaal, dat ek A kwadraat B kon kry, met 'n A. Dan moet ek bo ook met 'n A maal, so ek vat my minus 3 en ek maal hom met 'n A, so ons sit net min 3A daarbo. Dan kyk ons, wat het ons met die A gedoen om A kwadraat B te kry? 'n A en 'n B mee gemaal, so ek vat my 4 en ek maal hom met die A en die B. En dan kom ek by my laaste enetjie en dis 1. En 1 moes hy met die hele A kwadraat B gemaal het, so ons moet vir 5 ook met die hele A kwadraat en die B maal. En dan kyk jy of daar enige iets is wat jy by mekaar kan tel aan die bokant, en hulle is almal ongelyksoortig, so daar is nou niks wat jy kan optel nie, so los hom dan net so, dan klaar. So dit is wanneer jy een terme binne in jou noemers het. By die volgende enetjie het jy nou nie net 'n 1 term nie, byvoorbeeld 'n x kwadraat min 1, dis 2 terme. So as jy 'n 2 term of 'n 3 term in jou noemer het, dan faktoriseer jy hom heel eers vir my. So dit gaan jy eers doen voor jy enige iets kan doen. So jy kan nie 'n KGV kry voordat jy nie eers gefaktoriseer het nie. So kom ons vat vir x kwadraat min 1 en ons skryf sy faktore neer. Dis 2 terme, daar's 'n minus in die middel, dit beteken ons het verskil van vierkante. So ek gaan hê x mal x en 1 mal 1 met 'n minus en 'n plus. Dan nou volgende enetjie gaan ek net so oorskryf, hy's klaar gefaktoriseer, ek gaan hom nie uitmaal nie, want dit is klaar hakkies, né? En nou sal jy sien, hoekom het hulle gesê x mag nie plus of minus 1 wees nie, want as jy hier 'n 1 insit, gaan jy kry 1 minus 1, dan sê 0 aan die onderkant van jou lyn, jy mag nie met 0 deel nie. As jy min 1 in vervang, kry min 1 plus 1, dis ook 0, so dis ook deling deur 0, en daarom gaan dit, daai beperking dan nou hierso geld. Goed, nou gaan ons die KGV kry. So nou het ons hakkies as KGV. Die x min 1, die x plus 1, en dan het ons die x min 1 kwadraat. So omdat hierdie twee hakkies dieselfde is, maar een is 'n kwadraat, gaan ek die kwadraat hakkie neerskryf as my KGV. So x minus 1 kwadraat. So altyd die een met die hoogste eksponent is in jou KGV. En die x plus 1 is dan my ander enetjie wat ek gaan neerskryf. Ek gaan nou nie nog 'n x min 1 neerskryf nie, want hierdie x min 1 gaan ons nou daar kan indeel. Daar is ons nou klaar 2 x min 1 hier eintlik aan die onderkant. Goed, nou gaan kyk jy weer, waarmee moet jy elkeen van jou boonste terme maal. So hier het jy 'n x min 1 en 'n x plus 1. So wat kort ons hierso? Nog 'n x min 1, want hier's 2 x min 1. So ek moet bo maal met 'n x min 1. Wat kort ek by hierdie noemer? 'n x plus 1, so ek moet my 2 maal met x plus 1. Goed, en nou gaan ek net die noemers of my tellers vereenvoudig, soos maal met ander woorde ons 3 daar binne in die hakkie in, so bo die lyn kry jy 'n 3x en 'n minus 3, en dan gaan jy jou min 2 ook inmaal, dan kry jy min 2x
en 'n min 2 en onder die lyn gaan dit so bly. En nou gaan jy en jy tel jou 3x en jou min 2x bymekaar, dit gee vir jou 1x. Jou min 3 en jou min 2 tel jy op, dit gee vir jou minus 5. En onder die lyn het jy x min 1 kwadraat en x plus 1. Is allemaal klaar tot daarso? Hey, die volgende enetjie. Goed so, hier het jy x aan die onderkant en daarom sê hulle vir jou x kan nie 0 wees nie, want as jy daar 0 gaan invervang, gaan ons weer deling met 0 hê. Kan dat is net die onderste noemers wat jy moet faktoriseer, so jy het nie nodig om aan die bokant te faktoriseer nie, net onder. So ek gaan onmiddellik dan nou my KGV weer kan skryf en daar is nie nodig vir enige faktorisering nie, wat is KGV by hierdie enetjie? Net die x kwadraat. Goed, wat kort ons dan hierso om by x kwadraat uit te kom? X, so ek gaan daai x plus y met 'n x maal. So ons sit die x plus y in 'n hakkie en ons sit ons x wat ons wil inmaal vooraan. Moet ons hier met iets maal? Nee, net met 1. So pas op net as daai 'n minus is. Jy moet daai in 'n hakkie sit, vir alles dit 'n minus is. As dit 'n plus is, maak dit nie saak nie, maar daai staan altyd in 'n hakkie. Okay, al is daar nie 'n hakkie nie, sodat daai minus dan kan inmaal. In hierdie geval is dit nou die plus wat gaan inmaal. Goed, so ek gaan dan inmaal nou weer aan die bokant. So ons kry x kwadraat plus x maal y. En dan het ek 'n y kwadraat en 'n minus x kwadraat as ek my plus daar inmaal. Dan tel ek my x kwadraat en my minus x kwadraat bymekaar. Dit gee vir ons niks. En dan het ons net oor aan die bokant xy plus y kwadraat op x kwadraat. So dis nie nodig dat ons eers moet faktoriseer die y kwadraat met x kwadraat. Oh nee, hierdie laaste een of wat nou? Nee, glad nie. Nee, want dan moet jy dit weer uitmaal. Partykeer is dit nodig dat ons hierdie laaste ene moet faktoriseer, veral as daar iets aan die onderkant is wat met die boonste een sal kan uitkanselleer. Maar in hierdie geval gaan niks uitkanselleer nie, so ek gaan net weer nog albei dankie. Goed, so hierso gaan ek dan nou my KGV weer kry vir hierdie ene, wat gaan my KGV hierso wees? X min 2 en x plus 3, so ons skryf altyd die hakies neer. En dan kyk ons wat ons kort. So hierso kort jy x plus 3, so ons gaan die 1 maal met x plus 3. So eintlik is dit maar net x plus 3. So dan sit die minus 1 wat ek moet maal met die x min 2, nee. En nou is daai hakkie daar baie belangrik, want anders is al jou tekens verkeerd. Goed, en dan gaan ons maar net weer optel daar aan die bokant, as ons uitgemaal het. So die minus maal in, dan kry jy 'n min x, en 'n min maal 'n min is 'n plus 2.
en dan die x minus die x is niks, en 3 plus 2 gee vir ons 5. En dan is ons so klaar. Nee, jy hoef nie die een buite sit nie, dis nie nodig. Nee, jy los dit altyd in 'n faktorvorm. Goed, by hierdie enetjie het ons nou weer 'n 3 term daar, wat ons kan faktoriseer. Hierdie ene kan nie faktoriseer nie, maar daai ene kan. So ons gaan die 2y minus 5 en die y plus 2 net so oorskryf. En dan gaan ons eers die faktorisering doen en dan gaan ons KGV kry. So daai ene gaan weer 2 hakkies word. Dan gaan ons sê y mal y is y kwadraat en dan gaan ons kyk na ons 6. So jy kan jou tabelletjie maak 1 mal 1 vir y kwadraat en dan 6 kan wees 2 mal 3, 3 mal 2, 1 mal 6 en 6 mal 1. En jy moet optel om 5 te kry. So 2 plus 3 gee vir my 5 of 3 plus 2. Jy maak dit nie saak omdat daar dieselfde is. So ek het 'n 2 en 'n 3 in my hakkies. Die tekens is dieselfde, albei is plus tekens. Goed, en nou kan jy weer jou KGV gaan kry. Y plus 2. Want daar is nie 'n sorry mag 2 nie, daar is net 'n y plus 2. Daar staan nêrens 'n kwadraat nie. Maar daai y plus 2 kan daar indeel en daai y plus 2 kan ons ook daar indeel. So al wanneer jy 'n kwadraat skryf is wanneer daar fisies by die hakkie 'n kwadraat staan, anders gaan jy nie kwadraat skryf nie. Okay. Goed, hierso kort ons dan wat? Y plus 3, so daai hele 2y minus 5 moet maal met die y plus 3, so ons sit hom hele in 'n hakkie, en ons maal met die y plus 3. Moet ons iets hiermee maal? Nee, so ons gaan sê minus, en dan baie belangrik die hakkie wat jy daar moet insit, want daai minus moet wel in die hakkie inmaal. Goed, en dan kan ons gaan uitmaal aan die bokant. So bo die lyn kry jy dan nou 'n 2y kwadraat, 'n 6y minus 5y wat ons 1y gaan gee, 'n minus 15, 'n minus y en 'n plus 7. En dan tel jy jou getalle en die y's bymekaar. So die 2y kwadraat is die enigste een, en kan jy maar net oorskryf, die y en die minus y gee sal niks. En die min 15 en die 7 is minus 8. En nou gaan ek nie daar stop nie, want hierdie ding, as ek hom gaan verder faktoriseer, gaan daar goed wees wat nog kan uitkanseleer. So kyk maar altyd of daar nie faktorisering is nie. So hier kan ek byvoorbeeld 'n 2 gemeenskaplik uithaal, en dan bly daar 'n y kwadraat minus 4 oor.